Blou is my baadjie, blou is my rok, blou is die keppie op my kop. Goeiemôre juffrou Heinz, personeel, affies in die klasse en 'n besonders welkom aan die matrikulante van 2022 wat hier voor my sit. Op 31 Januarie 2018 het 250 nuwe affies blou vir die eerste keer gesing. En min in my lewe het ek al so gevoel gekry van samesyn, liefde en passie. Blou is soveel meer as net 'n liedjie, soveel meer as net 'n kleur. Dit is 'n leefstyl. 'n Kardinale deel van affies is ons waardes. Ons waardes en tradisies wat jou saambind aan al die gewese, huidige en toekomstige affies. Hierdie waardes en tradisies kan nie net gesien word nie. Dit moet gevoel word. As ons almal saam staan wanneer ons blou sing, sien jy nie noodwendig die kernwaardes wat ons skool vorm nie, maar jy voel dit. Jy voel die trots as jy weet waarvoor jy staan. Jou affie waardes, of beter gestel, jou affie blou. Hierdie blou is 'n verbintenis. 'n Verbintenis met al die huidige en die verlede affies. Elke affie wat al hier was en elke affie wat nog gaan kom. Daar is iets onbeskryflik mooi daarvan om deel te vorm van die affie see. Hoe spesiaal is dit nie om te weet dat jy behoort nie. Jy behoort aan 'n groep dames wat al elke hindernis oorkom het, wat haar noontjie getrou aangesteek het en haar blou rok met trots gedra het. Hierdie affie waardes en tradisies kan ek net met 3 woorde opsom. Ons is blou. Wanneer ons op die koorbankie sing, is ons blou. Wanneer ons op die sportvelde presteer, is ons blou. Wanneer jy in die klaskamer werk, is jy blou. En wanneer ons saam die skoollied sing, is ons blou. Ons is blou want ons vorm deel van 'n hemelruim vol van affies, wat vir jou sê jy behoort. Jy hoort hier. Hier is daar 'n plekkie vir jou. Hier is daar samesyn, hier is daar liefde, hier is daar gees en hier is daar passie. As jy ooit wonder of jy dalk moet aanpas om in te pas en of jy moontlik nie genoeg is nie, wil ek jou gerus stel dat wie jy hier by affies is, hoe vreemd en uniek dit ook al mag wees, genoeg en perfek is. Want hier pas almal in. In hierdie blou see is daar werklik 'n plekkie vir almal, ongeag jou talente en jou persoonlikheid. As jou waardes dieselfde is daar 'n kernkrag tussen julle. En hier by affies is ons almal se harte potblou. Die pandemie het probeer om ons affies uitmekaar uit te skei. Maar toe ons nou die dag na saal almal uit volle bors saam blou skree, het ek geweet, daar is niks wat hierdie affies uitmekaar uit kan trek nie. Nie jou agtergrond nie, nie jou opinie nie en verseker nie 'n pandemie nie. Want die affie blou is nie iets wat met slot en grendel toegesluit kan word nie. Dis iets wat binne elkeen van ons lewe. Dis iets wat jy elke dag saam met jou dra en uitleef. Want blou is nie net 'n kleur nie. Dit is nie net 'n liedjie nie. Blou is 'n leefstyl. Affie, wat beteken blou vir jou? In 2022 wil ek hê jy moet hierdie vraag vir jouself kan beantwoord. Vir my is dit 'n manier van wees. 'n Manier van vrou wees, waar jy sterk, maar tog elegant is. Dit is 'n waardestelsel van loyaliteit, nederigheid en trots. Affie, maak 2022 jou eie. Maak affie wees deel van jou leefstyl. Vind jou plekkie in die affie blou, want daar is 'n plek net vir jou. Maak jou hart oop vir die meisies langs jou. Gee om vir die dames wat jou omring en help altyd as daar hulp nodig is. Want dit is al hoe die affie blou se voortbestaan verseker sal word. Maak 2022 'n jaar van passie en gees. Maak dit 'n 20G20. 20G20. 'n jaar wat verandering gaan bring, wat samesyn gaan bring en affies gaan terugbring na die kernblou en die waardes wat dit voorstel. Blou is my hart en blou my gedagtes, blou om my heen. Oral om ons heen, is dit blou.
Sjoe, Megan, met so 'n president gaan ons ver kom en sien saam met jou uit na 2020. Het ek dit nou reg gesê? Ons sien saam met jou uit. Baie dankie, dit was pragtig. Goed, ons gaan dan nou staan en afsluit met die skoollied asseblief. Ek ervaar ontsettende trots vanoggend om te kyk na julle in julle blou rokkies en julle blou keppies. Dit is wonderlik. Dankie vir 'n pragtige skoollied. Goed, net een laaste afkondiging. Juffrou Gage vra asseblief elke een van julle wat vanoggend op die verhoog verskyn het, dat jy asseblief net 'n oomblik sal agterbly, dat ons asseblief net goue foto kan neem. En dan wag ons net gou vir Megan. Goeie nuus. My liefste affies, wat 'n voorreg. Ons gaan gou 'n bietjie blou sing. Luister net gou. Ekskuus, ek vra net weer die dogters wat op die verhoog verskyn en dat jy asseblief sal agterbly vir 'n foto en ons gaan dan nou dadelik na ons voorklasse toe asseblief. Dankie.